Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel sê in Spreuke 3 vers 5 tot 6: Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wat beteken dit om op iets te steun? Dit beteken om jou gewig na een kant te gooi vir ondersteuning. Dink aan iemand wat met 'n kierie loop. Met elke tree word daar op die kierie geleun om gewig van een heup af te haal. Of iemand wat baie ver geloop het, wat 'n blaaskans vat deur teen 'n boom te rus. Of 'n groep konstruksiewerkers wat op hul grawe leun om vir 'n paar minute te rus. Die kierie, die boom en die graaf dra die gewig van die een wat op dit steun. As jy al ooit probeer het om op iets te steun wat nie sterk genoeg was om dit te kan hanteer nie, weet jy hoe belangrik dit is om op die regte ding te steun. Maar hoe weet 'n mens of jy besig is om op jou eie insig te steun? Die heel eerste teken dat jy dalk besig is om op jou eie insigte te steun eerder as om op die Here te vertrou, is dat jy gebed begin verwaarloos. Dikwels sien ons gebed as 'n laaste uitweg. Wanneer ons elke ander hulpbron uitgeput het, elke leidraad gevolg het en aan die einde van al ons opsies gekom het, dan sê ons, al wat ons nou kan doen, is bid. Tog sê Paulus in 1 Tessalonisense 5 vers 17, bid sonder ophou. Jy sien, niks is makliker as om God in gebed om hulp te vra nie. Maar ons doen nie, want ons voel dit gaan te lank vat. As mense wil ons vinnig die probleem oplos en dinge gedoen kry. En dit lei daartoe dat ons dikwels op ons eie wysheid en hulpbronne steun. Nog 'n simptoom van op jou eie insig steun is wanneer jy God se woord begin verwaarloos. God se woord het baie te sê oor rentmeesterskap, verhoudings en prioriteite. En wanneer ons versuim om God se instruksies oor enige een van hierdie dinge in ag te neem, plaas dit